Before moving up to Pretoria. He'll be one of the players to watch on the field today. Virgil Poppas het die bal in hand. Hoërskool Outeniqua kry sak aan die gang. Dis die laaste dag van die Absa Wille klaar gehou deur Kian Lawrence. Ja, die skeidsregter wat sê die bal kan afkom. Arends wat gaan uithaal. Pokpas steekskoppie vorentoe. Word baie goed ingeneem uit die lug uit. Oh. Maar die aangee weg en hier kom punte. Grant Savage. Hoërskool Outeniqua in vir die eerste drie van die kragmeter. Head one. Pokpas om die twee punte by te voeg. Dit lyk goed en die vlaag skiet omhoog uitstekend. Arends sy span weer aan die gang kry. Matthew Prince. Steeds Matthew Prince, geleentheid om die aangee weg te kry na die diskant toe. Pokpas. Steeds Outeniqua. Hier kom weer punte. Roan van Rensburg. En dan gaan daar oorgeduik word. Die skeidsregter gaan die 3 gee. Dis Andrew Lambert wat die 3 druk vir Hoërskool Noordheuwel. Hulle moes tot dusver toe op die agtervoet gewees in hierdie kragmeting. Uithaler betree die Gilbert met die regtervoet tussen deur die pale. Die vlaag die word die lug ingesteek. Hy is 'n belangrike baldraer vir sy span as Diedriks weer met die bal hardloop. Kian Lawrence en dan het die bal verloor daar. Leaving the field. Ja, Luan van der Sand gaan 'n paar minute langs die kantlyn spandeer. Jandre Uithaler. Gaan hy daar die voortou nog sny? Ja, hy gaan. Is nou aan skuif, kry hom na Ethan Smit toe, die Nories op die aanval. Steyn kry die bal aan die hande. Steeds is dit Jaden Steyn. Jaden Steyn. Hy is oor. 'n Derde drie vir Hoërskool Noordheuwel. En na 30 minute neem hulle die eerste keer die voortou in hierdie kragmeting uit. Met die regtervoet, uithaler van die oorkantste kantlyn af, die vlaag skiet die lug in. Sy eerste helfte vinnig uit die blokke vir Hoërskool Outeniqua, 3 deur Grant Savage sowel as Roan van Rensburg. Virgil Pokpas, een doelskop bygevoeg. Hoërskool Noord in haar eerste helfte van sy span se 17 punte. Meneer Smit blaas sy fluitjie die laaste 35 minute van hierdie kragmeting as Jandre Uithaler ons weer aan die gang kry, kompeterende afskop. Maar Outeniqua wat tog die bal in die hand kry. As hy uiteindelik plat getrek word, dan na die steelkant toe, Virgil Pokpas van in die rigting. Steeds is dit Virgil Pokpas, dan trek Virgil Pokpas. Vuurwerke in die tweede helfte. En hierdie keer van Virgil Pokpas se kant af. Pokpas. Outeniqua om weer die voortou te neem, suksesvol. En die fluitjie die blaas van meneer skeidsregter Chris Smit. En dan nog 'n kaart uitgedeel aan Hoërskool Outeniqua. Swak dissipline deur die Kwaggas. That's the second yellow card for the Kwaggas. 10,000 at least. Ongelooflik. Ja, Absa Wildeklawer die grootste in die land. En Norris nou met daardie rolmaal beweging. Hulle is een man meer met die voorspelers. Clinton Agu, dat trek Clinton Agu. Hy was doodstil tot dusver vandag, maar Clinton Agu wat 'n 3 druk wanneer dit Arends. Oh. En dan die bal weer eens verloor daar in kontak. There's trouble. Ja. Dit is nog 'n geel kaart, hierdie keer 'n kwartgebied uit. Dit mag dalk ook vir hulle uitwerk. Nou is dit in die hande van die heel agter Rollison. Steeds uit Rollison, dan trek Rollison. Geleentheid aan die binnekant, kry vir hom uit. Jaden Steyn, 3 nommer 2 vir die linkervleuel. Uithaler, sy maklikste doelskop vir die dag. Daaroor kan ons seker wees. En die vlag het sy geleentheid gehad. Steeds kan hulle speel. Gaan die bal aan uitkom? Nee. Verander net van hand. En haar die bal agtertoe verloor, sê die skeidsregter. Kom aan die hande van Schalk van der Merwe. Trek Schalk van der Merwe. Die buitesenter van die Kwaggas slaan terug. En die Kwaggas Absa Wildeklawer op sy beste. Die punte die word bygevoeg. 'n Tweede rol van die dobbelsteen vir Outeniqua se hakker. Nou net kort. Outeniqua moet nou min slaan en hulle gaan min slaan. Matthew Prins vir Hoërskool Outeniqua. In die wat afskop. Hy gaan nie 10 meter trek nie, maar Outeniqua wat die bal uit die lug uitneem. So daarom kan daar gespeel word, sê die skeidsregter. En nou die Kwaggas moet net die bal hou. Die tyd byna verby. Die sirene wat gaan Oh, en no, 'n strafskop trouble. vir Hoërskool Noordheuwel. Jandre Eidhaler with a moment. Jandre Uithaler, verlede jaar Akademieweek gespeel vir die Leeu's met die regtervoet. Jandre Uithaler net kort van 50 Oh, meter. my goodness. Jandre, nou word daar gejuig deur die afrigter Stefan Lourens. Die veld opgehardloop deur die ondersteuners. Die wipplankstryd voortgeduur vir 'n volle 70 minute.